Het jy al ooit gedink dat jy eers iets groots of iets massiefs vir God moet doen voordat dit regtig saak maak? Asof jy een of ander reuse bediening moet begin of op 'n verhoog moet gaan staan voordat jy herken kan word. Ek dink ons almal dink soms so. Maar vandag wil ek vir jou wys hoe Jesus hierdie hele konsep van groot dinge heeltemal op sy kop draai met iets so eenvoudig soos 'n glas water. In Matteus 10 vers 42 sê Jesus: "Wie aan een van hierdie geringstes net 'n beker koue water gee omdat hy my disipel is, sal sy beloning kry. Dit verseker ek julle." Het jy gehoor wat Jesus hier sê? Hy praat van die geringstes. Met ander woorde, die mense wat die wêreld dikwels miskyk of wat hulle dink nie belangrik genoeg is nie. En hy vra nie dat jy vir hulle 'n paleis moet bou en hulle lewensprobleme in een dag moet oplos nie. Hy praat van 'n beker koue water. Dink daaraan in die warm Midde-Ooste. In die Bybelse tyd was koue water en seker vandag ook nog 'n pure lafenis. Maar dit het amper niks gekos om dit vir iemand te gee nie. Jy moes net so 'n bietjie van jou tyd gee en jy moes 'n raaksien hart gehad het. Ons is dikwels besig om onsself met ander te vergelyk. Ons kyk na die groot goed wat ander mense doen en dan dink ons beteken eintlik niks nie, want ons leef maar net doodgewone alledaagse lewens. Maar Jesus sê vir ons, ek sien die kleinste dingetjie raak wat jy uit liefde vir my doen. En hier is die belangrike deel wat jy nie moet miskyk nie. Jesus sê jy gee daardie water omdat jy sy disipel is. Dit gaan met ander woorde oor die motief van jou hart. Ons doen nie hierdie ding om onsself op die skouer te klop en te sê, ooh, ons is so goed nie. Ons doen dit nie sodat ander mense ons moet raak sien en sê, ooh, kyk net hoe oulik is hy of sy nie. Nee, dit is nie hoe genade werk nie. Onthou, ons is uit genade gered. Dit is 'n gratis geskenk. So, wanneer jy vir iemand 'n drukkie gee wat swaar kry of 'n SMS stuur en sê ek dink aan jou, of ja, letterlik vir iemand 'n beker koue water aanbied, dan doen jy dit uit 'n reaksie op die genade wat jy reeds van Jesus ontvang het. Jy deel bloot uit van die liefde waarmee God jou eerste lief gehad het. Jy wys dat jy 'n disipel van Jesus is deur om te gee vir die wat vir hom saak maak. Met ander woorde, vir mense. So wie is vandag daardie geringste in jou lewe wat dalk net 'n klein gebaar van liefde nodig het? Dit hoef nie groot te wees nie. Dit moet net eg wees. Kom ons bid saam. Here, vergewe my waar ek dikwels so besig is met my eie groot planne dat ek die mense rondom my miskyk. Maar dankie dat ek weet mense is vir U belangrik. Vergewe my waar ek baie keer 'n fariseer hart het wat net dinge wil doen om raak gesien te word. Help my om vandag met U oë na mense te kyk. Wys vir my vir wie ek vandag 'n beker koue water kan gee, bloot omdat ek aan U behoort. En dankie vir die genade. Amen. As hierdie boodskap jou geïnspireer het om in die klein dingetjies getrou te wees, druk asseblief die like knoppie, share dit met iemand en subscribe as jy nog nie het nie en oorweeg om 'n member van die kanaal te word. En laat weet gerus ook vir my in die opmerkings oor hoe jy vandag vir iemand 'n beker water gaan gee. Sien jou volgende keer. Totsiens.